Voor ek met Johannesburgse burgemeester Herman Machel begesels, kyk ons gou na 'n paar feite en statistiek met feite en syfers. Ons fokus vanaand op Gauteng en die volgende sektore staan uit in hierdie provinsie. Finansiële dienste, inligtings- en kommunikasietegnologie, vervoer en logistiek, basiese yster- en staalprodukte, vervaardigde metaalprodukte, motoronderdele, huishoudelike toestelle, masjinerie en toerusting, chemiese en farmaseutiese produkte en landbouverwerking. Volgens die jongste beskikbare syfers woon daar tans 13.498.200 mense in Gauteng. Die totale bydrae van Gauteng tot die Suid-Afrikaanse BBP is 35% of 1,5 triljoen rand. Dit maak Gauteng die 7de grootste ekonomie in Afrika. Dis ondanks die feit dat die provinsie slegs 1,4% van Suid-Afrika se grondoppervlak beslaan. Die ekonomiese kraghuise is Pretoria, Midrand, Johannesburg en Vanderbijl Park. Johannesburg, ook bekend as Jozi, Joburg of Egoli, is die grootste stad ter wêreld wat nie aan 'n kus, meer of rivier geleë is nie. Gestig in 1886 is Johannesburg een van die wêreld se jongste groot stede. Binne 'n eeu is die stad 4 keer herbou voordat dit verander het in 'n stad van moderne wolkekrabbers. Johannesburg huisves die hoogste kantoorblok in Afrika, die Carlton Centrum, wat 50 verdiepings hoog is, en ook die hoogste toring, naamlik die Hillbrow Toring, wat 90 verdiepings of 270 meter hoog is. Daar is tussen 6 en 10 miljoen bome in Johannesburg wat dit die grootste mensgemaakte woud in die wêreld maak. Die stad geniet gemiddeld 12 ure sonlig per dag en 40% van die bevolking is jonger as 24. 40% van die wêreld se goud word in Egoli of die plek van goud gemyn. En volgens die burgemeester Herman Mashaba is daar tussen 500.000 en 1 miljoen mense onwettig in Johannesburg. As deel van 'n nuwe behuisings- en opknappingsplan wat deur die metroraad en die privaat sektor in werking gestel is, is tenders vir 84 geboue onlangs toegeken. Dis 'n belegging van net meer as 20 miljard rand vir die stad en sal werk vir meer as 11.000 mense skep.